Jou brein het glikose nodig om te funksioneer. Maar glikose kan ook van proteïene vervaardig word. Glikoneogenese. Baie belangrik om die regte hoeveelheid proteïene teenoor die regte hoeveelheid vette te eet, want as jy te min vette eet, kan jy ook dan hartlywig word. Jy kan selfs hoë urinesuurvlakke kry deur die karnivoor verkeerd te doen. As jy ook die verkeerde speserye gaan gebruik, dan kan dit ook jou urinesuurvlakke laat opgaan, sowel as jy sekere karnivoorprodukte gebruik wat jy nie nou moet gebruik nie as jy hoë urinesuurvlakke het. Ons het die metabolisme bootcamp gedoen. Ons het hom vanoggend afgehandel, dis tot jou beskikking. As jy dit wil hê, doen 'n coaching sessie met my, dan kry jy toegang tot hierdie bootcamps. Daar's verskillende pakkette beskikbaar, opvoedkundige bootcamps, mindset bootcamps. Ons het mindset episode 33, Vrydagoggend 10:30. Sien julle daar.